Goeiemôre van my kant af, lekker om hier te wees, by die familie te kuier. Ek voel vanoggend soos 'n uitverkorene, dat ek na 10 jaar in Doksadayo uiteindelik die geleentheid kry om ook in die beloofde land te kom kuier. Is baie jammer dat my vrou nie vanoggend saam met my hier kan wees nie, sy is ongelukkig daar, trokke by die gemeente met 'n paar goedjies en ons kon dit net nie in plek kry nie, maar hulle en my kinders, of sy en my kinders is geweldig lief vir die Kaap, so hulle voel maar redelik sad en gister het ek nou baie moeite gemaak om so nou en dan 'n fotootjie te stuur van iets wat ek geniet, so ek hoop hulle gaan nog my lief wees as ek terugkom by die huis, maar ek het 'n vrou, ek het 3 kinders, 2 dogters en 'n seun en wat allemaal lief is vir die Here en wat regtig ons geniet familie wees, nou dit is so rarig, so lekker, om hier by julle te kan kuier, dit is so amazing om binnen Doksadayo, by verskillende plekke te kom, en te beleef, dit is family, want wat jy sien, wat jy ervaar, dit is dieselfde, en soos Rian ook gesê het, hierdie reeks wat ons mee bezig is, dit is so lekker, en maak een mens eigenlijk opgewonde, amazing, dat ons as julle familie, oor hierdie 3 weke kan focus op die reeks Luk, en waar ons bietjie tyd wil vat en Christus wil aanskou en in hom ons identiteit, intimiteit en integriteit kan vastmaak. En as ek reg is, het Jacques verlede week so bietjie oor integriteit gesels, volgende week gaan hy bietjie oor identiteit gesels, maar ek wil volgende met jou so bietjie gesels oor intimiteit. Nou, hoe meer ons onsself in Christus ontdek, of hoe naarmate ons identiteit in hom vastmaak, verskil of verander die vlak van intimiteit wat ons beleef. Ons ek op 'n ander manier stel, die manier hoe ek my sien en God sien, waar ek is, in hom, of waar ek myself positioneer, bepaal die vlak van intimiteit wat ek gaan beleef. Of anders gestel, die bril waardeur ek kyk, in terme hoe ek God sien, Christus sien en myself sien, bepaal die vlak van intimiteit. Nou ek het so 'n fotoekie saamgebring en ek wil hom gou opsit. Nou dis 'n baie diep foto. Wie van julle kan sê wat julle sien in daai prentjie? En glo my, dit is iets. Vat maar so oomblik, ek sien daar skla ouens wat dalk dit raak gesien het, ons het hierdie ding so in ons span rondgestuur, en was baie interessant om die opmerkings te sien wat daar uitgekom het. Ek weet nie wat alles nie, maar sien iemand dit? 'N cowboy. Is daar iemand wat nie die cowboy sien nie? Ek gaan jou probeer help, net die volgende ene het ek nou die buiterlyne probeer uittrek, en sien jy hom nou? Ga gif my terug na die vorige een toe, sonder die buiterlyne, sien jy hom nou? Wat so amazing is, is dat baie keer is daar goed wat ons sien, maar ons sien het nie. Dis voor ons, maar ons sien nie raak wat ons moet sien nie. Maar die oomblik as daar die indruk, of daar die waarheid, of daar die realiteit uitspring, kan ek nie iets anders sien, as wat ek moet sien nie. Kan jy nou iets anders as 'n cowboy sien? En jy kan hom nie miskyk nie, nee. As jy hom eers gesien het, is hy daar. En dit is die bril, waarmee ons wil hê, ons moet kyk, wanneer ons na Christus kyk. Die waarheid is voor ons, maar somtyds sien ons nie dit raak, wat God vir ons gedagte het nie, en in baie opsigte gaan dit so met intimiteit, want God het ons gemaak om verhouding te hê, om in intimiteit met hom te leef, maar daar is hindernisse, daar is goed wat ons nie noodwendig kan raak sien nie. Miskien 'n ander vraagie, hoe evalueer of hoe definieer of hoe dink ons oor afstand? As ek jou vanoggend moes vra, hoe ver bly jy van die kerk af, wat gaan jy antwoord? Nabij.
gaan het niet heel waarschijnlijk een antwoord wees van 10 minuten, 15 minuten, 20 minuten of 30 minuten se rij van die kerk of niet. Wie het so gedink? Meneer, is net die Gautengers wat so dink. Want afstand is vir hulle baie anders as hier. Maar het is so dat ons somtijds afstand evalueer of weet dat ons daar oor gaan dink wanneer ons daarna kyk in tyd. Een ander manier van afstand evalueer is dat ons sal gaan kyk wat moeite of effort neem dit om daar die afstand af te leggen. Voordat ek na Centurion toe verhuis het en by Doksadeil betrokken geraak het, het ek in Witbank geblei en 5 kilometer in Witbank en 5 kilometer in Centurion is twee verskillende perspektiewe. Ik bedoel, as jy 5 kilometer van die middelpunt van Witbank gery het, dan alles was 5 kilometer ver. Alles was nabij. As jy bietjie verder as 5 kilometer ry, dan ry jy uit die dorp uit. Maar kom ek in Centurion, word 5 kilometer helemaal iets anders. Ek bly so 18 kilometer of het so 18 kilometer van die campus afgebly en daar die 18 kilometer in die ochtend kan my vat tussen 25 minuten tot die record was 'n uur en 15 minuten. Afhangende van wat op die pad gebeur, so ek dink aan my ochtendrit naar die campus, wat moeite, wat effort wacht daar dalk vir my om by die campus uit te komen. Op een sondagochtend rij jy daar selfe afstand tussen 15 en 20 minuten. En dis ons baie keer dink oor afstand. Baie jare gelede, dis nou baie jare gelede, toe ek nog lekker jong was, het my broer en drie ander pelle het ons mekaar gedeer om die Comrades te gaan hardloop. Seker grootste fout van my lewe. En ons het letterlijk nie eers 4 maanden voorbereid vir die Comrades nie. En die van jullie wat nou actieve hardlopers is, jullie sal nou denk, wat het jou besiel? Ons het letterlijk een halve marathon, marathon en een ultramarathon gedoen, net om te kwalificeren en toe gaan ons. En op die dag van die Comrades, so binnen die eerste vijf kilometers, ek weet nie rarig om het te beskryf anders as om een lichamelijke depressie uit my beet gepak. Hoekom? Want hier die lichaam het geweet wat vir my voorlee. Wel, hy het geweet wat het is om een ultramarathon te hardloop, en nou sê hy, plus nog, so hy weet precies wat die straf en die seer en die pijn is, waardeer hy moet gaan. En in hy 5 kilometer sê hier die lichaam vir my, om hier die afstand te voltooi, gaan vir jou sekere effort en moeite verg. Nou, die einde van die story, ek het om daarom klaargemaak, maar het was die jaar wat Wally Hayward sy laaste een gehardloop, en het was minder aangenaam, toe ek op een stadium nie meer kon hardloop nie, en hy kom by my voorbij gehardloop. Ek denk hy was diep in die 80 jaar, op die stadium. Maar wanneer ons denk aan afstand, dan meet ons dit baie keer, in termen van die effort, die moeite, die gerief, of die ongemak wat gepaard gaan, met die afstand, wat ek moet aflê. Wat het dit met intimiteit te doen? Dink ons nie somtijds, ook so, wanneer het kom by ons verhouding met God nie. Voel ons, dat hy is ver. Dat daar afstand tussen ons en hom is. En wanneer ek hier die afstand wil adresseer, dan weet ek en ek maak somme dat wat effort en moeite gaan ek aan die dag moet lê, om hier die afstand te oorbrug of te kan aflê. Weet nie, het jy al so daaroor gedink, maak het sin? Is dit een realiteit in jou lewe? Dis hoekom ons somtyds sê, God voel ver. Dit voel somtyds of ek teen die plafon vasbid. Wat kan ek meer doen om sy teenwoordigheid te verdien? Wat kan ek meer doen om net te beleef dat hy is teenwoordig en hy is daar in my lewe? Wanneer ek denk aan my sonde, dan sê ek dadelik vir myself, maar God haat sonde en hy gaan verseker nie gelukkig met my wees as ek nou met daardie persoon by die werk, wie ek nou nie van baie van hou nie,
as ek met daardie persoon lelik is, gaan God nie sy rug op my draai en word die afstand nog bietjie verder nie? Wanneer die tekst voor my indruk, ek weet nie of dit hier ook 'n probleem is nie, maar wanneer die tekst voor my indruk en ek wys wonders en tekens, of ek waai vir hom en sê kies 'n vinger, gaan God nie sy rug op my draai en sê, en ek beleef iets van, die afstand word nog bietjie verder nie. Is dit nie ons somtijds voel oor ons verhouding met God, of het hierdie goed een effect in ons levens, wanneer het kom by intimiteit en ons verhouding met die Here nie. Nie gepraat van verkeerde besluite nie, nie gepraat van keuses wat ons maak, en verkeerde keuses wat ons maak nie. Waar ons eintlik weet dat die Here wil gehad het, ons moet dit doen, maar omdat ek self gefokus en self gesentreer is, kies ek eintlik dit, en nou wonder ek, en nou wonder ek, maar die Here dink ek's daar, maar nou sê ek hier, gaan ons, daar's afstand tussen my en hom, dis goed wat met ons gebeur, en dis hoe ons somtijds daaroor voel. Koop is iemand wat daarmee kan identificeer. Maar kom ons kyk wat sê die woord, Kolossense 1 vers 27, sê die volgende, hy sê, God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe wonderlik die heerlijkheid van hierdie geheim van alle volke is. Die geheim is, Christus leef in julle. Dit is die vooruitsig dat julle die hemelse heerlijkheid sal deel. Hoor hoe mooi stel een van die Engelse vertalings dit. Hy begin as volg, hy sê, God eagerly anticipates the unveiling of the riches of the ultimate treasure in all the nations. God is anticipating. Daar is maar iets anders in anticipating as wag. Partymal wag ons en ons hoop iets gaan gebeur. Anticipating is ons weet, dit is daar, dit moet nou net gebeur. Dit gaan gebeur, dis 'n realiteit, dis 'n werklikheid. Hy anticipeer die bekendmaking van iets incredible, iets baie besonders. En dan gaan hy nou verder en hy sê, hierdie ultimate treasure is die geheim. En dit is die geheim, die treasure, dit is Christus leef in julle. Christus is in julle, Christ in you. En weet jy, dis die fondasie van intimiteit. Dis die vertrekpunt van intimiteit, die realiteit, die waarheid, om te weet, Christus is in jou. Christus is in ons. Hy gaan eintlik so mooi verder in die Engels vertaling en sê, the revelation of his indwelling fulfill his every dream of you. So met ander woorde, die openbaarmaking van sy inwoning, dat hy hier binne woon, dat hy hier die tempel of hier die tentwoning, sy woonplek kom maak, vervul elke droom wat hy vir my het. Die feit dat hy hier in my is, vervul alles, vervul sy opinie oor my, vervul sy uitspraak oor my, vind alles al uitdrukking? Nee, maar dis 'n journey. Dis 'n proses, maar dit is in my. God se droom, God se opinie is vervul in die feit dat hy is in jou. Hy is in my, hy is in elkeen van ons. Hoe weet ons dit? Of ons weet dit. Rian het nou verwys na hierdie reeks en het hy gesê, hierdie is waarhede wat ons weet. En die feit dat ons weet, hy woon in ons, laat ons toch somtijds reageer, kan dit wees? Wat? Christus in my? Jy sien my nie op 'n maandagoggend nie, maar hy sien my. Hy was nie, of jy is nie hier die hele naweek saam met my nie, maar hy is saam met my. Kan hy werklik in my wees? Sien die feit, ons moet of die realiteit is, dat ons in ons lewens op 'n plek moet kom, waar ons lewe nie gedefinieer word deur omstandighede nie.
nie gedefinieer word deur dit wat met my gebeur nie. Nie gedefinieer word deur die keuses wat ek maak en die besluite wat ek maak nie, maar my lewe word gedefinieer deur die waarheid van God. My lewe word gedefinieer deur die uitspraak wat God lank reeds oor my lewe vasgemaak het. Dis die realiteit waarvan uit ons moet lewe. Die vraag wat jy jouself moet afvra, wat dra die hoogste gesag? My omstandighede of die woord? Dit wat met my gebeur of die waarheid wat God oor my lewe kom proklameer het? En ons het nodig, as ons dagliks sy intimiteit wil beleef, as ons elke oomblik enige tyd waar ek is, God se intimiteit in my lewe wil beleef, dan moet ek leef van hierdie realiteit. Waar is God? God is in jou, Christus is in jou. As ek dan die vraag wil vra, hoe ver is God? Hy is in jou. Hy is by jou, hy is in jou. Of nie eers, weet ons praat met hy, maar sê ons so verkeerde goed. Hy is in jou. Hy kan nêrens anders wees as in jou nie. Hy is nie eers net langs jou nie. Hy is nie net by jou nie, hy is in jou. En ek weet, is dit net wisselterme of woordspeling, maar daar is een groot variasie of een groot verskil, daar is een groot implikasie om te sê, hy is langs my en hy is in my. Hy is by my en hy is in my. Een wesenlike implikasie verskil, as ons die waarheid vat en die waarheid glo, dat Christus is in my. Galasiërs 2 vers 19 tot 20, in die Message vertaling sê die volgende, hy sê, what actually took place, kom ek geen iets op die achtergrond, hier gaan die hele stoeierij, hierdie gestoei en roei van, weet, ek moet dit verdien, sodat God in my kan wees, die hele ding van werke, die hele ding van performance, en dan maak hy hierdie verklaring, hy sê, what actually took place is this, I tried keeping the rules, and working my head off to please God, and it didn't work. So I quit being a lawman so that I could be a God's man. Ek hou van die manier hoe hy het stel. Ek het dit geprobeer, maar het nie gewerk nie. Die efforts, maak nie saak hoeveel ek ingesit het nie nodige resultate gelever nie. So hoekom aanhou met iets wat nie werk nie? Daarom het ek gekoot om te probeer om dinge te doen en die wet te gehoorsaam, of die wet is na te streef, maar ek het gekies om 'n Godman te wees. Hy sê, Christ's life showed me how and enabled me to do it. I identified myself completely with him. Indeed, I have been crucified with Christ. Identiteit, identificeer. Ek identificeer my met dit wat Christus vir en met my kom doen het. Aan die kruis. En omdat ek my daardeur identificeer, verander het my manier van kyk. My ego is no longer central. It's no longer important that I appear righteous before you or have a good opinion and I am no longer driven to impress God. Wie het al achtergekom, ons kan God nie beïndruk nie. Ons beste poging kan hom nie beïndruk nie. Die beste iets wat ek kan doen, kan hom nie beter of slechter maak nie. Kan hom nie liever of minder lief vir my maak nie. Dit beïnvloed hom nie, want God is. Punt. Dis sy natuur, dis sy karakter, dis wie hy is. Christ lives in me. Sleutel. The life you see me living is not mine, but it is lived by the faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Wat Paulus eintlik hier sê, en jy, as jy nou al in Engeland rondgetoer het, dan sou jy heel waarskynlik hierdie teken gesien het. En Paulus kom eintlik en hy sê, mind the gap. Moenie in die slaggat van afstand val nie. Moenie in die slaggat van godsdiens verval nie. 'N godsdiens journey wat sê, God is ver, en ek moet 'n klomp dingetjies doen om by hom uit te kom nie. Ek moet pogings aan die dag lê om by hom uit te kom nie. Moenie in die slaggat van 'n selfgefokusde lewe betrap nie, of val nie, of trap nie.
en denk dat God is ver. Moet nie een gevangene wees door die denken van God is ver nie. En ons voel somtijds so, dit is so. Ons beleef somtijds iets van een eenzaamheid en ons vraag, maar waar is God in hierdie situasie? Onthou ons christenskap, jou kindskap, jou seenskap, jou dochterskap, is niet gebaseerd op gevoelens nie, maar op geloof in Jesus Christus. En alhoewel jy somtijds gaan voel, hy is ver, sê die woord, in Christus is in jou. En in geloof in Christus, dit wat hy kom doen, die positie wat hy inkom neem het in my leven, naarmate ek hom aanvaar het, dit wat hy vir my gedoen het, my surrender het aan hom, daar die waarheid kan nie verander deur enige omstandigheid of enige emosie nie. Christ lives in me. Ek het alles probeer, kom Paulus eigenlijk in hy gedeelte sê. Ek het die goeikies probeer, dit het nie gewerk nie. Het kom ek tot die besef, deur my te identificeer met dit wat Christus gedoen het, leef hy nou in my, en nou verander my prentjie, nou verander my perspektief, nou verander my verhouding met hom. Het het een derde skrifgedeelte om hierdie ding vast te maak en te sê, maar wat is ons verwysing, of hoe verander ons perspektief, wanneer ons tot die besef kom, all distance is cancelled. Daar is geen meer afstand tussen my en God nie. As kind van God, as gelovige, as seun, as dochter van God, is daar geen meer afstand nie. En dit verander my verwysing, dat ek op een ander manier gaan begin optree, op een ander manier gaan begin praat, een ander manier intimiteit met God gaan beleef. Johannes 21 vers 25, en ek kon net so, ons allemaal weet wie was Johannes, nee, hy was die disipel, wat saam met Jesus geleef het, hy was die disipel wat geglo het en self oor hom geskryf het wat sê, ek is die disipel wat Jesus die meeste lief gehad het. Interessant, nie een van die ander disipels of een van die ander skrywers het dit van Johannes gesê nie. Hy het net self, so hy het baie goed gevoel oor homself. Daar was geen fout met sy selfbeeld nie. Hy het gevoel, hy is, of Jesus is vir hom baie lief. Vanaf vers 25 dan sê, daar bestaan nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. As hulle echter een, dis nou hy land die boek hier, hy sê, as hulle echter een vir een opgeskryf moes word, dink ek, sou die wereld nie plek hê vir al die boeke wat geskryf moet word nie. Wat Johannes eigenlijk hier kom sê is, ek het vir julle nou een oorsig in die boek en die evangelie van Johannes kom gee oor die lewe van Jesus. En daar is baie amazing stories, wonderwerke, dit wat Jesus gedoen het, dit die voorbeeld wat hy vir ons, kom stel het, dis daar. Maar dit wat nie eers opgeteken is nie, dit wat nie eers van geskryf is nie, glo hy, sê Johannes, sal al die spasie, al die clouds, al die bibliotheke, nie genoeg spasie hê om dit alles te kon cover nie, dit te kon vat nie. My Dropbox sê so kort, hy is vol. Nou alle clouds so vol gewees het, as dit moes opgeteken gewees het, wat Jesus alles gedoen het. Maar 30 jaar later kom Johannes en nou skryf hy 1 Johannes. En een mens sal dink, omdat hy nie kans kon kry om al die ander memories op te teken in die evangelie van Johannes, gaan hy dalk hierdie boek begin deur te sê, weet julle wat, Jesus het nog dit ook gedoen. Jesus het ook nog dit gedoen. Maar hy kom van die totaal in alle ander hoek. En hy sê, die een wat van die heel begin af bestaan het, is die een wat ons gehoor het en met ons eie oog gesien het. Ons het hom aandagtig waargeneem en hom het ons hande aangeraak. Dit gaan oor die woord wat lewe gee. Die lewe het sigbaar verskyn en ons het dit gesien en getuig daarvan en deel aan dit, ons deel dit met julle mee. Dit is die ewige lewe wat by die Vader was, maar nou aan ons bekend gemaak is. Ons deel julle mee wat ons gesien en gehoor het, sodat julle ook saam met ons daarin kan deel. Ons het saam deel aan die Vader en die Seun Jesus Christus. Ons skryf hierdie dinge sodat ons blydskap tot sy volle verwesenliking kan kom. En terwyl ek hierdie gedeelte lees, toe laat dit my baie dink aan Johannes 1.
wat sê, in die begin was die woord, en die woord was bij God, en die woord was God, en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Maar die kerngedachte van 1 Johannes 1 tot en met 4 gaan eigenlijk niet nou meer oor die woord wat, hy verwijst toch die woord wat leven gebring het. Maar ons kon deel aan die woord, en is amper alsof hy daarin wil sê, die woord woon nie meer net om ons of onder ons nie, maar die woord woon nou in ons. En omdat die woord nou in ons woon, kan ons deel hê aan dit wat Jesus gedoen het. En kan ons ook dit wat die disciples beleef het, kan ons onder mekaar beleef, omdat het Christus in ons is wat dinge doen. Mensen se levens verander, wonderwerke gebeur in ons levens. Verstaan hier die konnotasie? Nou, gebaseerd op hierdie gedeelte is het baie interessant om te kijken dat manne soos Jakobus, Paulus, Petrus, kom by, op pad tempel toe, kom by hulle by 'n verlamde man, en hierdie man sê vir hulle, het julle nie vir my bietjie geld nie? En hulle antwoord is nie, hoorie, ons ken een man met die naam van Jesus. Hy was een historische figuur. En weet jy wat, hy het rondgegaan en mense gezond gemaakt. En misschien als jij glo in dit wat hij gedoen het, kan jij ook wel gezond worden. Hulle uitkyk en benadering is totaal en al anders. Hulle sê, silver en goud het ons niet. Maar wat ons het, in die naam van Jesus, staan op en loop, word genees. So dit is nie een verwysing van Christus, wat een historische figuur is nie, maar dit is een verwysing van Christus in ons. En omdat hy in ons is, kan ons gezag en autoriteit neem, als gevolg van intimiteit en lewe spreek oor een dooie situasie, omdat Christus in ons is. So die realiteit en die werkelijkheid van Christus in ons, hak ons niet vast bij een historische figuur van Christus nie. Hak ons niet vast bij memories van dit wat Jesus gedoen het nie, maar leef ons vanuit de verwijzing van dit wat hij gedoen het, kan hij vandaag ook dier mij doen, omdat Christus in mij. Rian's story van zijn ouders was so awesome, want in daai oomblik was het Christus in hulle wat die wonderwerk laat gebeur het. En terwijl hy gebid het en offerande opgeneem het, is dit die Christus nou in ons wat wonderwerke in jouw leven gaan laat geskied en deur jouw leven sal beweeg. Jesus het ons nie voorgestel aan een memory, een herinnering en een gedachte van zijn teenwoordigheid nie, maar het ons kom voorstel aan een levendige verhouding en een verhouding met die Vader, wat ons kan heen. So met andere woorden, ons verhouding bestaan nie uit die wete van historische Christus nie, maar ons verhouding wordt geïnspireerd, wordt gemotiveerd, wordt gedreven door een levende verhouding wat ons elke dag samen met Christus kan wees. Daardoor wil ik niet zeggen, memories is niet belangrijk nie. Memories is bakens van geloof, wat ons aanmoedig en wat ons aanspoor, en wanneer ons in een moeilijke situatie komt, weet ons, Christus het my daai en daai dag, het hy my deurgedra en hy gaan my nie teleerstel nie. Maar die sleutel tot daar die memory is, ek het nie Jesus by daai memory gelos nie. Hy is saam met my gejourney en die Jesus in my op daai dag, is ook die Jesus in my vandag. Die tweede opmerking is net dat hulle het nie vastgeval, wanneer ons kyk na die Nuwe Testamentiese kerk, hulle het nie vastgeval in een kennis of een inlichting van Christus nie. Ons kry twee soorte kennisse, as ek het so kan stel, of inlichting. Ons kry die akademiese kennis, kennis wat ek verkry deur te leer. En dit was nie die type kennis wat die disciples die boldness gegee het om te sê, silver en goud het ek nie, maar dit wat ek het, in die naam van Jesus, dan op loop nie. Die ander vorm van kennis is dit wat ek leer vanuit verhouding. Hulle het vanuit verhouding, het hulle kennis, insig,
waarheid ontdek en kon hulle die man aan die hand neem en sê, silver en goud, het ek nie, maar staan op en loop. Ek onthou, toe ek my vrou ontmoet het, en ek denk, elkeen van ons het so'n geleentheid gehad, waar jy daar iets van een kneelam moment het. Ek het my vrou in die kerk ontmoet. En ek was baie betrokken in die kerk en was deel van die worship team, alhoewel ek nie kon sing nie. En ek het al een dag daar in die stoele gesien, en dadelijk is daar iets van hy, ek wil jou beter leer ken. Maar sy wil niks van my weet nie, maar ongeacht, ek het geen historiese kennis van haar gehad. Ek het nie geweet wat sy verjaarsdag nie, ek het nie eens geweet wat sy naam nie. Ek het nie geweet wanneer sy weet waar sy school gegaan het, wat ook al nie. Ek het niks inligting van haar gehad nie. Maar, daar is iets wat my getrigger het om te sê, ek wil deur verhouding jou beter leer ken. En weet jy, akademiese informatie gaan nie noodwendig jou inspireer en aanmoedig om ons Vader beter te leer ken, of Christus beter te leer ken, of om te ontdek nie. Maar dis die liefde wat hy kom openbaar het aan ons, en wat ons by 'n punt gebring het en te sê, Here, dis nie meer my lewe nie, maar dis nou u lewe, dit motiveer en drijf my om in verhouding hom beter te leer ken en hom te ontdek vir wie hy is. En die amazing ding is, soos ons hom ontdek, ontdek ons onsself. Leer ons onsself beter ken. En dan die laaste opmerking wat ek wil maak, in termen van die Nuwe Testamentiese kerk en hulle perspektief en verwysing van intimiteit en hierdie waarheid van Christus in my, is God het sy opinie lankal oor jou opgemaak. Oor Christus in jou. Hy het lankal sy opinie oor jou vastgemaak, oor jou lewe. En net so, maak nie saak of Petrus die Here verraai het nie. Dit het nie God sy opinie oor sy lewe verander nie. En dit het ook nie sy optrede, nadat hy ontdek het en besef het. Baie interessant, onthou toe Jesus op die berg en die volk oor hom kom en hy verdwijn eindelijk voor die paar disciples wat daar is, voor hulle oor verdwijn hy, het hy vir hulle opdrag gegee, gaan na Jerusalem, gaan wag. 120 mense bid saam, en daar gebeur iets amazing. En toe hulle daar weggaan, toe daar iets in hulle binneste verander, en het hulle tot die ontdekking gekom, dis nie meer Jesus wat ek voor my sien nie, maar dis die Jesus nou in my, die Christus in my, wat my die krag gee, wat my die baldnis gee, wat waarin die salving lê, wat my autoriteit, wat my gesag gee, om te kan doen wat hy wil hê, ek moet doen. Kom ek vra die vraag, wat kan Godse teenwoordigheid in jou lewe verhoed? Wat kan het verhoed? Ons weet is nie afstand nie, want God het alle afstand kom uitwis in die kruis. Sonde, hy is van die lysie afgehaal. God het kom deel met sonde. Hy het kom hanteer, hy het sonde geword, sodat ek en jy onskuldig in hom verklaar kan word. Baie interessant as jy mooi daaroor gaan dink, is nie, toe Adam en Eva gesondig het, het hulle nie achter God in gehardloop en gesê, God, waar is jy? Waar is jy? God, waar is jy nie? Nee, dit was andersom. God, altyd betrokke, altyd daar kom en sê, Adam, waar is jy? Maar as gevolg van skuld, het Adam hulle gaan wegkruip. Maar God het gedeel en skuld hoef geen effect op ons verhouding te hê nie. Geen effect op intimiteit te hê nie, want God het kom deel met skuld, skaamte en seer. Intense stress en spanning. Ek bedoel, die tyd waarin ons lewe is heavy druk. Baie stress, baie intentioneel. Kan dit jou intimiteit met God beïnvloed? Eensaamheid. Om op weg te kom en te sê, Here, maar ek is so alleen. Of het nou lewensmaat is wat jy, vriende of wat, maar jy is in 'n plek van eensaamheid en het voel ook, God is ver. Maar kan dit werklik jou
verhouding met hom beïnvloed? Jou baas bij die werk? Kan hij jou verhouding beïnvloed? Slechte gewoontes, bad habits. Kan dit jou verhouding met God beïnvloed? Ek noem nou sommer net 'n klomp. Jou ongeloof. Dit beteken nie dat jy nie tot geloof gekom het nie, maar hoe maklik gebeur het nie dat daar 'n saaitjie van twyfel in jou leven ontstaan en dan sê jy, ek wonder nou nie. Ek wonder nou maar of God vir my hierdie keer gaan deurkom. Ek wonder, kan dit jou verhouding beïnvloed? Jou skoonma? Ek moes hom net inrol. Slegte dissipline. Weet die alarm wat 100 maal afgedruk word en ek kan net nie vanoggend opkom nie. Môre stel ek die alarm weer 100 keer en want ek moet bid en ek moet Bybel lees en ek moet Bybelstudie hê, maar ek is moeg en dan sit ek hom weer af en dan môre sal ek 2 keer bid. Bietjie hard meer Bybel lees en wat ook al. Dis hoe dit gaan. Maar die awesome ding van God is dat sy liefde en sy hart na intimiteit word nie beïnvloed deur wat ons doen nie. Romeine 8 vers 35 tot 39 is amper asof Paulus baie keer hierdie vraag moes beantwoord. En hy het op 'n punt kom en sê, kom ons sorteer dit nou uit, kom ons maak dit nou duidelik. Die Message vertaling sê dit so mooi, hy sê, do you think anyone is going to be able to drive a wedge between us and Christ's love for us? Intimiteit word gedryf deur liefde, nee. So met ander woorde kan ons eintlik sê, enige iemand wat 'n wig tussen my en God in ons verhouding kan inbring, hy sê, there is no way, not trouble, not hard times, not hatred, not hunger, not homeless, not bullying threats, not backstabbing, not even the worst sins listed in scripture. They kill us in cold blood because they hate you. We are sitting ducks. They pick us off one by one. None of these faces us because Jesus loves us. I'm absolutely convinced that nothing, living or dead, angelic or demonic, today or tomorrow, high or low, thinkable or unthinkable, absolutely nothing can get between us and God's love because of the way that Jesus our Master was embraced. En as jy vanoggend nog 'n twyfel het daaroor, niks kan jou skei van God se liefde nie. Mag jy intimiteit en teenwoordigheid van God in jou lewe beleef soos asemhaal. Moet jy dink om asem te haal? It just happens. Dis daar. En so is Christus daar. Hy is daar, maar mag daar 'n bewustheid, mag daar 'n wete, mag hierdie realiteit so deel van ons lewens word, asof ons net asemhaal en weet, Christus is in ons. Kan ons ook net gaan die laaste prentjie weer, die cowboy prentjie. Het gaan ons dom wees vir my om te vra, wat sien jy? Jy sien 'n cowboy. Maar mag die waarheid van God se woord, soos daar die prentjie, wees. Jy het nie nodig om in jou lewe te gaan soek na die waarheid van waar is God nie. Die realiteit is, hy is in jou. Dit is 'n onveranderlike waarheid. Hy is in jou. Hoe ver is God? Hy is in jou. Waar is God? Hy is in jou. As ek voel ek bid teen die plafon vas, moenie so hard bid nie, hy is in jou. Hy is daar vir jou. Ek en jy het 'n keuse om onsself te speel in Adam en dan gaan ek al die tyd dink, ek moet effort doen, moeite aangaan, dinge doen om intimiteit te beleef. Of ek speel my in Christus en ek ontdek, ek kyk met die bril na Christus en ek ontdek, hy is nie 'n na toe nie, maar hy is in. In 2 Korintiërs 3 vers 18 sê dit so mooi. Hy sê, ons moet 'n omgewing create
waar die sluier van ons gezicht afgehaal word. Een omgeving is intimiteit. En soos ek in daardie omgeving kom en ek speel my in Christus, Rian, julle kan voor en toe kom, ek speel my in Christus, sê 2 Korintiërs 3 vers 18, word ek van 1 graad van heerlijkheid verander na 'n volgende graad van heerlijkheid. Kry ek iets by? Nee. Alles is in my, maar soos wat ek my in Christus speel, soos wat ek tyd saam met hom spandeer, soos wat ek sy woord gebruik as die speel waarin ek myself wil ontdek, vind dit wat in my is, die volheid van God, uitdrukking in my lewe van 1 graad van heerlijkheid na die volgende graad van heerlijkheid. En ek wil jou aanmoedig dat jy omgewings waar die sluier so 'n bietjie afgehaal word, sal cherish. Moeite sal maak, tyd sal maak om so omgewings te create, sodat die volheid en die waarheid van dit wat Christus oor jou lewe kom proklameer het, 'n realiteit in jou lewe sal wees. En ek het gedink oor hoe gaan ons hierdie diens land vandag en ek het vir jou bid en vraag, ach Heere, help, dat elkeen sal ontdek, is in ons. Maar weet jy wat, dit kan 100 maal oor jou gebid word, as jy nie daar die waarheid embrace nie. En jy vat het vir jouself, en jy leef vanuit daar die realiteit, gaan jou perspektief nie verander nie. God het reeds gedoen wat nodig is, sodat jy vanuit daar die realiteit kan lewe. So ek gaan jou eerder vra, dat terwyl ons 'n sang gaan sing, dat jy hierdie waarheid sal proklameer oor jou lewe, dat jy die verklaring sal proklameer. Nie so sê, Here, mag dit so wees nie, dit is so. Maak dit net vas in jou gees. Maak dit vas, Christus in jou. Hy is by jou, hy is met jou. En dis die fondasie van intimiteit wat ons elke dag kan beleef in ons lewens. Jesus, and now I see as you are, so are we. And now I see as you are, so are we. Let my life resound your praise as an anthem of your grace. There is power in your name. Hallelujah, Jesus, you reign. I believe in the hope that's so secure, in your love there is no fear, salvation is sure. I believe on the cross you took my pain, all my sins are washed away, forgiven and free. It's you in us, Lord. And now I see as you are, so are we. Oh, let my life resound your praise as an anthem of your grace. There is power in your name. Hallelujah, Jesus, you reign. As an anthem of your grace, there is power in your name. Hallelujah, Jesus, you reign, you reign.
close, you are so near, Jesus. Ja, Jesus, dankie dat ons kan weet vandag, dat jy is so naby, jy is so, you are so close. It's your breath in our lungs. Dankie dat ons haar leven kan geniet, Heere, van ware intimiteit met U, Heere. Dankie, Heere. Dankie, Heere. Dankie vir U waarheid. Dankie vir U woord. Dankie vir haar besef wat ons het. Dat ons net so kan relax in die teenwoordigheid. In 'n amazing verhouding met U, ons Vader. Amen. Amen.